Soak phone is here and put here like you can hear that. Maak ons hierdie Kersfees soos die sterrekijkers gevul wees met 'n onbeskryflike vreugde. Want Jesus, ons verlosser, is gebore. Sy ster het opgekom. Hy is daar. Hy is hier met elkeen van julle, met elkeen van ons. Mag ons dit nooit ooit vergeet. Ek wil hê dat ons vanoggend ook sal afsluit met 'n baie eg Suid-Afrikaanse Kersfeeslied. Welkom o stille nag van vreugde, van vrede. En ek dink ons kan die vreugde sommer ook bysit. Kom ons sluit af met hierdie lied, lied 358. Ons gaan daar saam sing vers 1 tot vers 3. Lied 358 en kom ons staan vir die sing van hierdie lied. Geneem word, en ek wil sommer net vir julle vra om asseblief ook net die nodige sosiale afstand hand af soos wat ons uitstap, dat ons nie onnodig ook so sal saambondel nie. Ontvang dan nou ook die seën van die Here, en gaan deel in hierdie onbeskryflike vreugde van ons verlosser op hierdie dag. Mag die hoop van Jesus se geboorte vir jou 'n anker wees te midde van die hopeloosheid van die wêreld. Mag die vrede van Jesus se geboorte oor jou hart en verstand die wag hou. Mag die vreugde van Jesus se geboorte jou dra deur die hartseer tye. Mag die liefde van Jesus se geboorte so werklikheid wees dat ander hom deur jou sal beleef. Amen. Thank you.
Baie dankie vir julle teenwoordigheid. Dankie ook aan almal wat ook gehelp het om hierdie dag ook 'n moontlikheid te maak. Phyllis, Jacques, almal wat harde werk ingesit het met die reëlings, baie dankie. En ja, gaan deel vandag hierdie wonderlike vreugde saam met julle geliefdes en ook die Here Jesus Christus. 'n Geseënde dag vir elkeen van julle.